Daar was mense wat gisterand kommentare gelewer het wat interessante kommentare was wat jy weet, een ou het nou 'n stelling gemaak. Wat het nou geword van eendrag maak mag? My antwoord aan dit is eendrag met wie? Met wie? Met wie moet ek nou eendragtig raak? Weet wat het die fucking Britte aan ons gedoen? Ons weet wat het die joiners aan ons gedoen? Ons weet wat het 'n moerse klomp Afrikaners aan ons gedoen? Ons weet wat het die budgies aan ons gedoen wat hulle nog beplan om aan ons te doen? So nou my vraag aan daai persoon is maar net, okay, eendrag met wie? Eendrag met wie? En ek dink hy het die vraag gevra omdat ek so sterk te velde trek teen hierdie bendes. Nou, as jy 'n antwoord het vir my, sê dan vir my hier in die kommentaar, eendrag met wie? Dit sal ek graag wil weet. Ek luister na 'n kommentator vanmiddag wat kommentaar lewer oor hy kyk, hy Iranese hy budgies gelooi gisterand hoor. En dat hulle grootste lugmagbaas in die noorde van Israel geslot. Blykbaar is dit 'n helse key installasie vir al hulle lugmag intelligensie en daar's geweldige grootse intelligensiesentrum daar en dis 'n moerse belangrike ding. Nou sê die ou, die mense wat daar naby bly, sê daar het nie een lugafweermissiel eers opgegaan om die inkomende missiele van Iran te probeer keer. Iran het daai plek uitmekaar. Well, ons kan nou nie foto's kry nie want julle weet maar so is die sensuur daar. Maar hulle het hoe lank vir daai budgies bly sê hou op in Libanon. Hou op. Maar toe sê hierdie ou in sy bespreking het 'n baie interessante opmerking gemaak. Hy sê die Iranese veg teen die vyand en hulle looi die vyand se aanvalstrukture en so. Hy sê maar die budgies en die Amerikaners, hulle bommerye en goed, is basies rituele. Kinderoffer word gedoen in elke aanval. Maak hulle 'n klomp kinders. Hy sê dis bloedoffers, dis rituele. Toe hy dit sê, tog ek by myself, ek het nog nooit eers so daaraan gedink nie. Toe sê hy, maar dit is in hulle kultuur, al vir al hulle lewe baat, hierdie kinderoffer. Julle moet oor dit bietjie dink hoor, die ou daar sê. En die Amerikaners doen dit saam met hulle. Dit moet jou kwaai laat hoor. Okay, toe die Iranese nou vir hulle gesê, julle moet ophou om Libanon te bom en hulle hou nie op nie en toe bliksem hulle daai toes, hulle blykbaar drie waves stuur. Toe stuur hulle vir Trump 'n boodskap en sê, alright, ons is nou klaar, maar hierdie ouens moet nou ophou met daai kakke van hulle in Libanon. En Trump bel blykbaar vir hy Bibi en sê vir, jy moenie retaliate nie, doen niks. Ons is baie naby aan 'n deal hier. Sê Bibi dit vir hom, fucking gaan aan en bom nog. Toe moer die Iranese hulle weer. Hulle bom toe 'n Iranese olie-installasie ding, toe fucking bom die Iranese, toe skiet hulle die grootste raffinaderry in Haifa aan sy moer. Ek sit baie en luister na hierdie goed en wonder ek by myself, wat die donder is nog oor van daai Israel? Daar kan nie meer veel fucking functioning goed daar wees nie hoor. Want nie laat die koelheid pres jou verduidelik van hoe goed hulle lugafweer en al sulke dinge is. Die goede wat uitkom sê duidelik, hulle word gelooi. Wonder ek wat sou daaroor? Maar raai Bibi hou net nie op nie. Hy hou net nie op. Nou oor hierdie rituele, kyk waar kom dit al vandaan. Daar het hulle dit by ons kinders gemoor. As ek sê hulle, van wie praat ek? Van my berigte XXX. Kyk wat dit hulle gedoen. En wie was dit wat die opdrag gegee het dat dit gedoen moet word? Kazara Budge in New York het vir die Bazaar budgies laat weet in Londen, maak dood die boerkind. Toe kom doen die Britte dit hier. Julle ken hierdie prentjie, maar nou gaan ek vir julle 'n bietjie agtergrond vertel. Op 16 Junie 1900 het Lord Roberts die amptelike proklamasie vir die Britse verskroeide aarde beleid uitgevaardig. Dit was die begin van die stelselmatige vernietiging van plase en die gedwonge verskywing van duisende weerlose vroue en kinders na konsentrasiekamp. In die aanloop tot 16 Junie onthou ons hulle storie, sodat ons nageslagte nooit sal vergeet wat hulle deurgemaak het. Uit die kampdagboek van Sari Roos, Betuli kamp. Sari Roos het as 'n vrywillige verpleegster in die Betuli kamp gewerk. Sy skryf oor die sielkundige en fisieke trauma van die
kinders en die gevoelloosheid van die kampowerhede. Dit sal oorvertel word, ons nageslagte sal dit hoor, dat mense wat dink hulle is die beskaafdste van die wêreld, kan toelaat dat weerlose vroue en kinders so behandel word. Glo my, die draagbaar word voor die bed gesit, die sieke op die bed gelig en nooit eers 'n kreun van die kinders af, uit vrees vir die hospitaal. Ek vertel die kampdokter van die siek dogtertjie, maar hy gee geen medisyne nie. 2 dae later vra hy uiteindelik hoe dit gaan. Ek antwoord, sy sterf, waarop hy bloot reageer met, poor girl. Ek kon my eers nie hou nie en verwyd hom, maar jy het niks gedoen om haar lewe te red, waarna hy woedend reageer. You dog, you Dutch nurses have 10 times as much to say as an English nurse dare to say. Ons onthou vandag nie uit bitterheid, maar om hulde te bring aan die onwrikbare geloofsvolharding en opoffering van ons vroue en kinders. Laat ons onthou, maar laat ons nie haat. Hulle beurt kom, wat hulle hier gedoen het, maar ek noem dit, want dit was die begin. Die Khazare het daai fondasie gelê vir 'n praktyk wat hulle tot vandag nog doen. Tot vandag doen hulle dit nog. Kyk hoe word die kinders gemoor in die Gaza. Kyk hoe word die kinders gemoor in die suide van Libanon. Kyk hoe word die kinders gemoor in Iran. Elkeen met dodelike, koelbloedige opset beplat. Dan kom die koelheidsype hier in my chat en dan probeer hulle daai kakgedrag regverdig. Julle moet baie mooi luister vir hierdie dinge hoor. Hier kom harde tye hier by ons. Kom harde tye. Maar God het ons met die talente geseën om daardie harde tye te kan oorleef. Maar ons moet die wil hê oorleef. En ons moet ons hand in sy hand sit en op hom vertrou, nie op mense prinses. Hierdie politici is die kinders van die Satan, die lot van hulle.